Die bekroonde verhoogproduksie Annie en Helen, wat reeds uitverkoop is by feeste soos die Klein Karoo Nasionale Kunstefees en die Suidoosterfees, is vir slegs 6 vertonings by die Fairtree Atterbury Theater. Ek gesels nou met die formidabele aktrise Sintyn Schutte oor die aangrypende produksie wat gebaseer is op die ikoniese verhaal van Helen Keller en haar onderwyseres Annie Sullivan. Baie welkom, Sintyn, is regtig vir my 'n voorreg om vanoggend met jou te kan gesels. Baie baie dankie. Dit is my so lekker om by julle te kuier. Dis my eerste keer, so ek voel geëerd. Dankie. Nou, ek wil sommer met die deur in die huis val en vir jou vra, moet ons onsself voorberei vir 'n ware tranetrekker? Wat presies kan ons van hierdie produksie verwag? Weet jy, ek dink wat so wonderlik is van teater is dat mens veral nie met vooropgestelde idees kan kom nie. Natuurlik, dit is 'n tranetrekker, maar ek dink vertrou jouself om te weet dat jy miskien gaan lag, jy gaan miskien jouself raak sien. Ek dink dis die wonderlike ding van teater. Jy gaan sit in daai auditorium met jouself en julle hou 'n spieël vir ons op, ons hou 'n spieël vir ons of vir julle op. Dit is 'n tranetrekker, maar ek dink omdat ons so baie al gespeel het, is daar verskriklik baie mense wat lag ook. Daar's bietjie humor, daar's bietjie drama, maar op die einde van die dag is dit so 'n mooi storie. Dis 'n ware storie en ons is baie geëerd om dit te vertel. Nou, hierdie verwerking fokus meer op een van die karakters se verlede en dan op die ander karakter se gesin. So wat is van die nuwe of verrassende insigte wat ons in hierdie weergawe oor die karakters leer? Wel, ek dink meeste mense weet wie Helen Keller is en waar sy vandaan kom en haar storie. Wat 'n ongelooflike vrou, maar ek dink baie min mense weet wie haar gehelp het en wie haar onderwyser was. En dit is Annie Sullivan, die karakter wat ek speel. Ek bedoel, voordat ek hierdie rol gekry het, het ek nie baie van Annie Sullivan geweet nie. En Annie Sullivan en Helen Keller het hulle hele lewe saam spandeer op so 'n punt dat hulle langs mekaar begrawe is, en dis 'n ongelooflike storie van onderwyser en leerder, maar hoe hulle vir mekaar onderwyser en leerder is. As jy daar die stuk kom kyk, sien jy waar Annie Sullivan in Helen Keller se lewe inkom en haar leer en op daai breekpunt kom waar sy kan begin woorde spel, waar sy kan besef dat 'n woord en 'n ding is dieselfde ding. En dan natuurlik sien jy ook haar gesinlewe, Helen Keller se gesinlewe en hoe sy tot op daai punt gekom het waar die wêreld van woorde vir haar oopgebreek is. En ek dink daai verhouding is wat dit so 'n merkwaardige storie of produksie dan nou ook maak. Maar Judy Hatting, wat Helen vertolk of die rol van Helen vertolk, het ook die Kanna vir beste nuweling by die Klein Karoo Nasionale Kunstefees gewen. Nou, dis die jongste akteur nog om die toekenning te ontvang. So hoe was dit om aan hierdie intense verhouding tussen Helen en Annie saam met haar op die verhoog te bou? Ja, Judy Hatting is 'n ongelooflike aktrise. Ek dink ons gaan nog so baie van haar sien. Sy het dit op die ouderdom van 13 gewen. So wat gaan ons nog van haar sien? Dit was vir my so ongelooflik om met haar te werk. Dit was my en Henny van Greenen, die regisseur, baie belangrik om 'n verhouding met Judy te vorm. So ek en sy het vir 'n week alleen repeteer. Ons het die taal probeer vind tussen die twee. Ons het vir Judy vir ure geblinddoek en haar in 'n spasie ingegooi, met haar gewerk en hoe om hierdie verhouding tussen hierdie twee karakters te vorm. So ons het baie lank alleen gewerk en toe kom die res van die geselskap vir die 4 weke repetisie. Dit is vir my so ongelooflik om elke keer as ons na 'n fees toe te gaan en ook nou, ek is eintlik nou op pad repetisies toe, om elke keer te sien hoe Judy groei en hoe sy net alles bring, en dit maak my 'n beter aktrise om saam met haar te werk. Dit is vir my ongelooflik spesiaal om te sien hoe sy net totaal en al in Helen se skoene inklim en haar alles gee. Ons het ook al die luksheid gehad om vir soveel gehore te speel, onder andere 'n baie spesiale vertoning laas jaar by Woordfees vir 'n dowe gehoor. En dit was so ongelooflik om na die tyd te hoor ook van die gemeenskap wat regtig saak maak, hoe hulle net in Helen se wêreld ingeklim het, 'n wêreld wat so donker is, maar op die einde van die dag soveel lig gebring het vir soveel mense. Nou, die produksie wys ook hoe taal letterlik bevryding beteken. Wat het hierdie rol jou persoonlik oor iets soos kommunikasie, Waardigheid en menswees geleer? Ek dink Annie Sullivan het vir my geleer van geduld, geleer van deursettingsvermoë, geleer nie net Annie nie, maar Helen Keller, van twee vrouens wat uit hulle situasies heeltemal gestyg het, en dit het my geleer dat gee nie om in watter situasie jy is nie, jy kan die beste daarvan maak. Die wêreld is regtig jou oester en jy kan soveel lig bring in 'n wêreld wat donker is, want ek bedoel, Annie Sullivan self het ook 'n probleem met haar sig gehad toe sy baie jonk was en dit het haar geïnspireer om met kinders te werk, om die les vorentoe te sit dat jy kan lig bring in 'n wêreld. En taal is so belangrik op soveel vorme en partykeer vat dit bietjie langer vir jou om daar uit te kom, soos met Helen Keller, maar kyk vir haar, sy was universiteit toe, sy het 'n boek geskryf, sy het uit haar omstandighede gereis en sy het die beste daarvan gemaak. So ongelooflik baie geduld, deursettingsvermoë en niks is onmoontlik as jy net jou kop op 'n blok sit en daarvoor gaan nie. En dan natuurlik die vriendskap tussen hierdie twee vrouens is my so mooi. Absoluut. Die tyd het ons ingehaal. Ons het 20 sekondes oor, maar ek wil vinnig vra, is daar nog kaartjies oor vir die vertoning by die Atterbury Theater? Daar is, dis besig om baie vinnig uit te verkoop, so Gautengers, julle beter spring. Ons sal ons kaartjies kry. Sintyn, baie dankie vir jou tyd. Jy is ingeskakel by Goeiemôre Good Morning. Ons kuier nou weer verder.